Hallo maatjies, welkom terug by my YouTube kanaal. Ek is Boeremeisie. Ons kuier weer op die plaas. In vandag se storie gaan ons op 'n klere avontuur saam met Dirkie. Vlekkie, Dirkie, kom. Wat lyk so en wat proe so? Dirkie word wakker toe die oggendsonnetjie by sy venster inloer. Hy rek hom uit en spring uit die bed, want vandag is 'n baie spesiale dag. Hy gaan vir mamma in die kombuis help. Toe Dirkie in die kombuis kom, staan mamma klaar reg met 'n groot leë bak. Goeiemôre, Dirkie. Ek wil graag 'n slaai maak, maar die bak is leeg. Sal jy vir my iets in die tuin gaan soek? Ja, mamma, wat moet ek soek? Ek soek iets spesifieks. Jy moet vir my iets bring wat rooi en soet is. Rooi en soet. Rooi en soet. Ek gaan soek, mamma. By die agterdeur lê Vlekkie, die hondjie, opgewonde en wag. Hallo Vlekkie, gaan jy my help soek? Na iets rooi en soet? Dirkie stap eers na die groentetuin. Hy loer onder die groot wye slaaiblare in. Daar sien hy vir Sarel slak wat stadig oor 'n lang ding seil. Goeiemôre, Sarah Slak. Sjoe, jy lyk tuis hier. Sê vir my, daardie ding waarop jy seil, is dit ook rooi en soet? Nee, Dirkie, kyk mooi waarop ek sit. Dit is 'n komkommer en dit is groen. Dit is dieselfde kleur as die blare om ons. 'n Komkommer proe nie soet nie, maar vars en waterig. Dankie, Sarah. 1, 2, 3, 4. Stap, stap, stap deur die tuin. Die son is geel en die aarde bruin. Ek soek iets soet, ek soek iets rooi. Ietsie lekker en ietsie mooi. Ietsie lekker en ietsie mooi. Dirkie stap verby die vrugtebome. Hy hoor skielik 'n harde zoem geluid. Hy kyk op en sien vir Benny by wat om vrugte in 'n boom vlieg. Hallo Benny Bay, jy lyk besig. Sê vir my, daardie ronde vrug waarom jy vlieg, is dit ook rooi en soet? Zoem, zoem. Nee, Dirkie, kyk na my baadjie. Ek is geel en swart. Hierdie vrug is dieselfde kleur as my geel strepe. Hierdie is 'n seelemoen en dit is geel. En pas op, dit proe nie soet nie, maar baie suur. Brr, nee dankie. Mamma wil nie iets suurs hê nie. Totsiens. Stap, stap, stap deur die tuin. Die son is geel en die aarde bruin. Ek soek iets soet, ek soek iets rooi. Ietsie lekker en ietsie mooi. Ietsie lekker en ietsie mooi. Dirkie kom by die lae bossies. Hy hoor iets ritsel in die droë blare. En daar loer Mimi muis met haar pink neusie uit. Sy sit langs groot blink groente wat soos groot eiers lyk. Hallo Dirkie, Hallo Mimi muis. Sê vir my, daardie mooi blink groente langs jou, is dit ook rooi en soet? Nee Dirkie, kyk net hoe deftig lyk die groente. Dit is 'n eiervrug en is pers en nie soet nie. Stap, stap, stap deur die tuin. Die son is geel en die aarde bruin. Ek soek iets soet, ek soek iets rooi. Ietsie lekker en ietsie mooi. Ietsie lekker en ietsie mooi. Dirkie sug. Hy kry dan niks wat rooi en soet is nie. Maar dan sien hy 'n hoopie grond wat beweeg en toe sien hy twee lang ore wat uitsteek. Dit is Henny Haas. Hennie spring hop hop nader. Hy het iets in sy poot wat hy uit die grond getrek het. Hallo Hennie-haas. Dit lyk so lekker. Sê vir my, daardie ding wat jy eet, is dit ook rooi en soet? Nee Dirkie, dit is my gunsteling groente, maar dit is nie rooi nie. Dit is die kleur van die aandsonnetjie. Dit is oranje en dit is 'n wortel. 'n Wortel is bietjie soet, maar nie rooi nie. Dirkie gaan sit op 'n groot klip. Sy mandjie is nog leeg en nou is hy regtig moedeloos. Ag nee. Sarel Slak sê groen. Benny By sê geel. Mimi Muis sê pers. Hennie-haas sê oranje. Waar is die rooi ding wat mamma soek? Skielik hoor Dirkie 'n pragtige gesing bo sy kop. Hy kyk op in die groot boom en daar sit Fietie, 'n klein rooi borsvoeltjie. Fietie pik aan iets wat aan 'n tak hang. Hallo Fietie. Wat eet jy daar? Ek het die lekkerste vrug in die hele tuin. Dirkie, kyk na my borsie en kyk na die vrug. Watter kleur sien jy? Rooi. Ja, hierdie vrug is rooi en heerlik soet en sappig. Dit is 'n appel. Dankie Fietie. Dirkie pluk 4 groot blinkrooi appels en sit hulle in sy mandjie. Hy hardloop opgewonde al die pad terug huis toe. Mamma, mamma, die diertjies in die tuin het my gehelp om iets rooi en soet te kry. Sjoe, Dirkie, jy het nie 'n groen komkommer of 'n geel suurlemoen gevang nie. Jy het pragtige rooi appels gekry. Mamma sny die mooi rooi appels in stukke op en hulle eet elkeen sommer 'n lekker groot stuk. Dit proe heerlik soet. Sjoe, maatjies, Dirkie het vandag daarom baie hard gewerk. Dit was so lekker om te sien hoe Dirkie se maatjies hom gehelp het. Gee vir ons sommer 'n groot duimdruk as jy ook van lekker rooi soet appels hou. En moenie vergeet om in te teken sodat jy nie ons volgende storie misloop nie. Fluit fluit, my storie is uit. Tot volgende keer en onthou, gebruik altyd jou verbeelding. Sing saam, sing saam, vertel jou storie, ons mense se klanke is ons glorie. Met elke woord 'n bietjie geskiedenis, 'n boeremeisie.